Goedemorgen allemaal, welkom terug naar mijn YouTube channel. Vandaag ga ik proberen om Afrikaans te praten voor 24 uur. Ik is een beetje zenuwachtig, want mijn Afrikaans is niet zo goed nie. Eindelijk dit is baie sleg, maar ik zal proberen. Ik moet mijn broer optellen, want hij skryf sy examen, sy tweede laaste examen vandag. Dan agternas sal ons na Access Park toe gaan om klere te koop. Ja, ek doen nou my gemering. Ek dra nie gemering wanneer ek 'n masker opsit nie, want jylle weet my, ja, merke op my gezicht, maar dit is right. So ek gaan net my oor doen. So I'm only gonna put down, Afrikaans. Ik zal mascara gebruik. Dat is al. Laat ons begin hierdie video. Ik zal hierdie kleren wegsit wanneer ik huis toe gaan. Wanneer ik terugkom van Access Park, ja. So please, so asseblief, ignoreer hierdie kleure. Ja, okay. Laat ons begin. Ek praat te veel. Wanneer ek Engels praat, nou gaan ek dieselfde doen in Afrikaans. Ooh, jenne girl. Okay, Macy. Okay, I'm gonna go. Ek gaan nou. Sien julle later. Okay. So ek het 'n bietjie tyd. Het julle na Beatty's se nuwe album geluister? Dit is so mooi. My gunsteling liedjie vir nou. Dit verander al die tyd. Is Telepathy. Ek is baie lief vir die liedjie. It's so nice. Dit is so... ek het my woordeboek, my Afrikaanse woordeboek, iets gelos, maar ek sal, So, mense, ek kan net Kaps Afrikaans praat, nie standaarde Afrikaans nie, want die soorte Afrikaans is baie, jy kry verskillende type Afrikaans tale. Die enige Afrikaans wat ek kan praat is Kaps Afrikaans. Ek kan standaarde Afrikaans verstaan, maar ek kan nie die taal praat nie. Nie so lekker nie. Laat ons sukkel 'n bietjie. Die eerste noedels wat ek gaan maak, dit is die warm hoender flavor. En ek gaan mushrooms gebruik en rissie flakes. Ja. Hier is die soy sauce. Dit is gelaal. Dit is baie lekker. Saam met die en die. Goeie tye. Roer en dan sal ek die soysaus insit. Is baie lekker, dit is so lekker. Agterna sal ek hierdie water uit die pot weggooi. Dan sal ek die saus insit, die flakes insit en my eier, maar net die wit. En dan gaan ek die egg yolk in die bakkie insit. En niet die pakkie wat jy nie, niet die pakkie wat jy eet van. Ja, dat is zo stoppend. Dat is mijn noodles. Dit lijkt niet zo sterk nie, maar dit is baie sterk. Ek het 'n bietjie van die noedels geëet en my mond brand 'n bietjie, maar dis right. Jou mond moet brand nie, jou mag nie. Maar ja.
Die mushrooms is so lekker. En die noedels is baie lekker ook. Met die eier. Ek weet dit my een bietjie vreemd wees, maar dit is baie lekker. Oeh, ek kan nie begin vir eet nie. You know, I'm sure that's not gonna happen this time. Dit is so prachtig vintig. Sushi. You know, this is the thing. Maria, Staffelberg. Translator. Dit is so prachtig. Dankie. Hier, by die strand. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. My glasses. My sunbrilla. Oh well. Ons is al weer hier bij Gelato Mania. Ze heeft het al. gezien. Morgen allemaal, vandaag. Dit is maandag. Dit is die. Ek weet nie wat die datum is nie. Maar vandag gaan ek my kas uitskoon. My klere. Finaal. Ja, ek gaan al die klere weg pak. En ja, maar eers gaan ek ontbyt hê. Okay, ek eet nie regtig ontbyt nie. Ek drink nie tee. O, tee, chai, whatever. Anyway, later aan gaan ek julle wys hoe ek 'n samosa toe broodjie maak. Jy sit nie regtig samosas op 'n brood nie. Ek sal julle wys. Is dit die regte woord? Ek weet nie. Julle moet sien hoe ek die samosa toe broodjie maak. Here we go. 'N bietjie olie. Met die spisserye en dan gaan jy die patat insit. Laat ek jou wys. Ja, en dan 'n bietjie suurlemoen. Nie baie nie. En dan moet jy dit roer. Ek vat 'n bietjie kaas, ek sit dit op die brood en dan hierdie sous wat baie mense gebruik net in Ramadan en vir troue. Ja.